Goeiemôre, Here. Here, so dankbaar vir hierdie nuwe dag waar die Here ons geskep het. Here, ek kan vanoggend opstaan uit my bed uit, ek kan terugkyk en ek kan die bed agterlaat, Here. Here, en dit is absoluut net U genade en U liefde wat U besluit het om my vandag nog 'n dag te gee. Vir my en ook vir my medegelowiges wat vandag inluister. En ook hulle oë sluit en saam bid en die Here Koning eer en loof en prys. Here, soos die son oor die horison kom, Here, dalk het ons 'n koppie koffie in die hand vanoggend en ons eerste gedagte word gerig na God toe. Ons gedagte word gerig waar Jesus Christus vir ons sondes aan die kruis gesterf het. Here, ek dink aan hoe sy perfekte bloed gevloei het. Here, vir al die ons wat sonde gehad het, Here. Here, en vanoggend weet ons dat U is die weg, die waarheid en is ook die ewige lewe. Daarom het God ons so lief gehad om sy enigste seun te stuur. Here, en dit is nie die einde nie, want Here, ook so het Jesus die Trooster gestuur, die Heilige Gees, om elke dag met ons te wees. Here, laat ons olie in ons lampies nie opraak nie, Here. Laat ons altyd genoegsame olie het, menende dat die Heilige Gees altyd teenwoordig is in ons lewens en dat ons 'n oormaat van die Heilige Gees in ons lewens toelaat en laat ons hom innooi dat hy kan woon hier binne in ons. Here, laat ons hierdie heilsame, hierdie nodige woord van die Here kan deel met elke mens daar buite. Want Here, ons weet as ons die skoene van bereidheid het om die heilige evangelie met ander te kan deel, moet ons voete vorentoe sit en daarom het ons krag nodig, Here. Ons het nodig om U die Here te vra en te bid vir wysheid. Want die wat wysheid wil kom, moet dit van God bid. Here, hierdie is 'n dag wat soos elke ander dag wat aan U behoort, Here. U het dit geskape. U het ons geskape. U het elke ding in hierdie wêreld geskape. Maar Here, ons moet ons herder se stem kan ken. Ons moet ons herder kan ken uit die woord uit, Here. Here, dat ons ons kan beklee met die woord van die Here in ons elke dag se stap. Here, dat ons U kan vir God kan verheerlik deur hoe ons optree, hoe ons met ander praat, wat ons doen elke dag, Here. Here, mag hierdie gebed vanoggend, Here, mag dit ook in die harte inkruip van die wat nog nie die Here ken nie. Here, wat nog nie U woorde wat U gespreek het, bekeer en laat julle doop. Laat dit ook tot hulle kan kom, Here. Here, dat hulle besef, hulle het nodig om hulle Here Jesus Christus aan te neem, om in 'n verhouding met hom te wees, sodat die Heilige Gees geïnspireer binne in hulle om gedoop te word, groot doop, Here. Dat hulle sal sterf as 'n ou mens en as hulle uit die water uitkom, 'n nuwe skepsel sal wees en met die Heilige Gees vervul sal word, Here. Here, ons dankie vir die groot genade. Here, ons dankie dat U vir ons gawes gegee het, Here. Gawes waarmee ons die woord van die Here en die dinge van die Here kan doen. Maar Here, mag ons nie hierdie gawes begrawe en dit hou tot U weer kom nie, maar laat ons woeker met dit wat U en die Here ons toegestaan het en gegee het as 'n geskenk, Here. Mag ons God weer eens verheerlik, U verheerlik daarmee. Here, mag hierdie dag wat vorentoe lê vir ieder en elk van ons wat saam bid vandag, mag die Heilige Gees ons vooruitgaan. Here, mag Die liefde van die Here uit ons uitstraal soos 'n helder lig wat skyn, sodat ander wat ons ontmoet en sien, Here, dat hulle kan besef, maar my mens, wat het jy wat ek nie het nie? Here, en dat ons die krag en die wysheid sal hê om Jesus Christus ook met hulle te deel, Here. Here, mag dit absoluut wees soos die Heilige Gees ons lei. Elke woord, elke daad, elke optrede. Ons sluit die gebed af. Nie net met enige woord nie, maar ons sluit hierdie gebed af met die koninklike naam van Jesus Christus, die Seun van God. Amen.